Yo, boys, what up? Ik wil net sê welkom bij nog een episode van EA Blitz Angling. Ek het vir Reinhard, een van mijn vrienden hier so, en sy pa hier so, en die twee lighties. Ons gaan een beetje video kom maak. Sy vrouw is al achter, sy is die camera vrouw vir nou. Ons gaan een beetje video kom maak hier by Raaswater, by die val. Dit is een nieuwe plek voor mij en ik denk voor jullie ook. Ja, ik was al een keer by die valrivier geweest, maar nog nie by die plek. Ja, hier is baie vis, mense. Die vis breek oorals op. Dit lyk soos 'n feeding frenzy, so ek dink ons gaan mooi vang vir die naweek. Ons is hier van donderdag tot zondag toe, so ons gaan kyk wat ons gaan kry, ons gaan spesie, papoei, baberstok in kry. So hopelik wys ons vir julle tonne vis. Ons gaan kyk of ons die geelvis PB's kan breek, want myne staan op 2.2, ek weet nie wat jy nou nie. Myne is omtrent 1.8. Oomsen? Ja, omtrent daai soort. Ja, so ons gaan kyk om dit te breek. Die oom gaan nie sy kar breek, en hy vang ons 20 plusses. Soos ons dat ons 8's vang, en hy maar almal 20's uit, so ek denk is bykie moeilik om hier te breek. Ja, never say never, maar ons gaan probeer en dan gaan ons vir julle wys wat ons doen. Ek gaan vir julle bykie wys my reeks wat ek gaan gooi vir die spesie en dan sal ek julle wys wat ek gaan gooi vir die pap, en sal ons bykie by Reinhard oorgaan, bykie vir julle wys wat Reinhard gaan gebruik en maybe sy idee steel as hy die groter ene is van. Hy is hoesel, pouts al by die bier, man. So, mag nie die video saam ons julle, dankie dat julle subscribe na die channel toe, ek waardeer het uit my hart uit. Merchandise is op pad julle, ek wil sê wanne, maar ek wil ook nie, maar dit is daar, maar dit gaan baie mooi lyk, julle gaan nou t-shirts love, ek sê vir julle gaan nou goed love, die quality, die details wat in het is, dis phenomenal, die video saam ons julle, laat ons een paar dikkes vang, soos die Leimer serie sê, vang hy vetie, kom ons vang julle, so ja, daar sê julle, geniet om, ons laat weet julle, sodra ons opgeslaan het, sien ons julle weer, daar sê ouwens, Reinhard is so pas aan met sy eerste een, ek wou hem op camera kry, maar Reinhard was bykie haastig. So, kom ons gaan skep om gauw, kom ons gaan saam ons, dan gaan skep ons om gauw. Dummies! Reinie, kan ek voorbij jou kom? Maar het lyk soos baber. Ek gaan nou nie afgaan nie. As het baber, skep om aan Reinhard. Ja, dit is een geelie. Oeh, Reina! Dit lip, joh! Hee, banna! Jesus, so vroeg roegen! As hy boys is een mooi geelie, kom ons kry hem gooi uit. Oom, kan ek om een guns vraag? Gooi hem net een bak water vader, gooi hem net op hy mat vir daas. Gooi hem net bykie water op hy mat. Ek laat jy sê nog. Ook een mooi geelie. Hy raad lippe op my sok in een blauwklok kan oordeel dit keer. Jo, Tom, dit is so mooi geel. Dit is die ding wat ek graag op die vliegelhaard wil gevang het. Maar as hier die groter al is, Tom, is hy groot is hier. Is ook hier. Ja, hy groot is definitief hier so. Hy het een klank!
die video's en goed wat ek gedoen het, oorsom hierdie optronne is bietjie 'n probleem. Ja, is 'n bietjie probleem, maar ek sal oor. Ek gesmy 'n tangetjie. Wat is fout, buddy? Het hem gesluk? Nee, hy het hom uit al twee. Te al twee? Te al twee, hier is die ander hoekie so sy weg. En daar is daai ene? Eerste mooi geel visie vir die dag. Een korte tang om hierheen uit te haal. Oké, kom ons gaan nog een. 15 minute by die stok geleed. En daar is ene. So ja, ouwens. So ja. Daar is die eerste ene. Ech, is een mooie. Oh, die dik lippe van hom. Baie dik lippe. Dit is net nie hoor. Dik, dik lippe. En dan moet jy maar mooi optel. Nee. Sulle antie goed. Jy het eintlik hierdie bakvos gaan vol water maak. Ja, is dit nie 'n pibie nie? Ja, is 'n pibie. Ok, ons gaan hom nou weer. Gooi, wag, hou vas. Gooi hom net nog 'n bietjie nat. Dis my baie klein op, hè? Ja. Ja, is hier die vuur oom. Daar's hy. Nou, raak my rus gaan sien. Is dit klein bek nie? Ja, klein bek. Well done, buddy. Sê vir ons bietjie wat het jy hom gevang al? Wel, op daai stok was honey floaty met 'n gumtree pit. Gumtree met honey, en wat het jy op die bol gesit, sommer? Gumtree. Gumtree op die bol. Gevat op die honey hoor. Wel, al twee was in die bek so. Ja. Maar eers sekai. Waar die lippe inkry. Eers sekai. Hy het nogal krag hoor. Ja. Tel hom nog 'n bietjie op. Ja, sy. Eeg, sekai lippe. As hy hulle gaan gou laat Reinhard vir julle wys wat het hy geelietjie opgevang. As hy Jomo. Right. Julle kan sien 'n goeie pap gooi. Soos dit noem. Wel, ek het 'n gumtree mieliepit daar op die een kant in en 'n honey floaty. Maar net een. Maar spuit ek hom met 'n gumtree want ek het my gumtree in 'n spuitbotteltjie gesit. En dan gooi ek 'n streepie rajakie daaroor. Alright, dis is al wat jy doen, Jomo. Dis al wat ek doen met my pap. As hy. Sy ander stok buite ook dan ek sê nou vir hom Waar sien dan doen ons die presentasie nog aan loop hierdie stok weg. Maar ja, laat ons hierdie een kry. Maybe kan ons nog ons gaan baie rands vir julle kry. Ons sal nog vir julle baie rands wys. Dit sal wonderlik wees. Ja. As hy Tjomo. As hy. As it guys, Reinhard got the second fish. Look at this beautiful muddy. We'll quickly gonna weigh it just to see the weight on it, but that's a big muddy. It's a big I think it's around about maybe 1.5, 1.6 maybe. Let's see. But yeah. Well done, buddy. Well done. Nice. Let us go check. Okay. The scale is zeroed, guys. The scale is zeroed. So let's quickly just get away on it just to see what does this fish weigh. So let's see. 1.5, yeah. 1.5. There we go, guys. 1.5, just 1.6, 1.6, 1.6. Hold on, buddy. How are they? Yes, see. Oh, it's a mooi carp. It's a mooi carpie. As you want to bring him to me, I can skip. Wacht. Pa. Onder deur, pa. Ja, Wil hom net kry. Ga voorbij. Ga voorbij. Ek gaan net ons strop afhaal. Sal hom nou weer. Oh, hier is hom met die strop. Oké. Hey man. Yes. Jy gaan reis hier kom ons. Ons kies tog hy in 'n skop nou in hoor. Dan moet jy weet, hierdie is so 2 kilo daarom, moet jy weet as hy 6 kilo vat. Maar toch van hier af, die kant toe, toe, die kant toe. Laatse kinders. En hy het een feit in hom hoor. Ja. My leiding met nat. Ja, hy water. Gaan dit vir ons een waterblokje sien. Soos julle ouens kan sien, ons hou maar altyd die landing mat nat. Die vis het slijm, jy wil nie die slijm moet afgaan nie, want dat is die slijm wat hom protect, wat hom veilig hou en hom van ander bakterie af hou, so altyd maak my net altyd jou landing mat nat net. Nee, dat is 100% sê. Ja, dat die vis maar altyd protective is.
Ik wil niet voor seer maak nie. Nice, my homie. Nee, nee, pibi nie, maar. Nee, hij is toch een nergens in te gaan. Je bent met een nieuw pop. Waarom hem weg of niet erg? Met tangiekie, waar is hij tangiekie? Ik heb hem teruggezet in die kast, boven mijn kast. Kijk al. Daar. Terug in die tangiekie op boven papa kast. Hij zal het niet te klip. Boven papa zijn kastie. Ik heb hem uitpak. Wat was? Geet hem. Wat zei? Hey. Ja, geet hem. Oké. Doe hem net met je hoekie gevoel. Ja. Mooi man, mooi man. Baie, baie mooi. Ga zeker papa se saak voordat jy foto neem. Dankie. Dankie. So sê vir ons oma, wat het oma met my gevang da? Jy slaat hy my met 'n plank. Ek sê gou moet weer kyk. Ek dink dit was op die Gumtree pitte. Gumtree pitte? Ja. Laas man, yes, soos jy gehoor het, daai ding het gehardloop met 'n 1G ratio aan die brand. Maar ja, wel dan my oom. Hy ding wel weghardloop. Wel dan op hy visie my oom. Wel dan. Wel dan. Al sy manne. Wat het hom hierin gevang? Dis Wanspies. Wanspies is wat so groot, wat so mooi is hierdie maddie hulle. Is hier die vier daar allemaal groot maddies. Pak pak swart. Wel dan my onkel. Dankie. Wel dan. Al sy. Laat ons nog een kry. Mooi man. Ons ouwens, double up. Die oomsen het geskree 1G ratio soos gewoonlik. So hulle double up. Peekaboo. So kom ek kry vir hierdie manne net, skep net. Ek nog nie vis nie, maar is fijn. My goeikies is in. So ons gaan van daar af. Kom ek kry hierdie net vir hulle daaronder. En dan gaan ons van daar af. Ons kry hierdie net onder. Excuse buddy. Ja, ek gaan vast hier. Ha? Ek gaan vast hier. Ek gaan vast Jo, trek hom bykie links. Kijk as jy hom links trek. Al sy. Yes, dat is een mooi kaart. Yes, Barbaraas, daar gaat ons. Al sy. Barbaraas. Buddy, kijk of jy hem kan skep en daai na achter jou. Kijk of jy hem kan skep en achter dat ek jou passing kan skep. Daar is Barbaraas, Reinhard. Barbaraas, boys, Barbaraas. Kom, ons kry hierdie een van die oom in. Ja, is een mooi karpie. Kom, ons kry hierdie een. Opa, kry vis. Jy het nog gewacht op om klaar te maak. Kom op. Wat zie? Kom! Dit was dus hier afgelegd, hè? Ah, kom, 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 Jy het amper een vastzak hiervoor, hè? Jy is iets hiervoor, hè? Nee, mooi check. Baba! Dat is die ene. Oké. Ja. Ha? Trek hom bykie links op, om hier na my kant toe. Als hy manne, ek wil julle gewys, ek gaan een klein stokkie ingooi by Reinhard. Reinhard het vir sy laaitie stokkies hiervoor ingooi. Ek wil ook kyk of ek iets kan doen. En ek het 3 species stokke in, so ek wil bykie pap gooi. So ek gaan... Wat ek gaan opsit, ek gaan een oezer sit van Slammer series, een pink sweet, en dan gaan ek op die bol sit ook pink sweets. So, en dan het ek net een maggot hier achter opgesit, soos julle daar sal sien. Ek het een wit maggot met die pink daar opgesit, net so, en dan net die pink sweet op die bol. So, kom ons kry hom in, as ek enig iets kry, laat weet ek julle. Daar is hy. Daar is hy ons, my eerste visie is een maddie, is een baie mooi maddie, soos julle kan sien nie. Baie, baie mooi maddie, is baie groot, ding vet is hierdie ding. So ja, ek is baie blij oor hom, is my eerste ene, wel ek het een groot barber gehad, soos julle sou gaan sien voorheen in die video, maar ongelukkig het hy my strop gebreek, so taflaak is vis van. Maar ja, ek het hierin gevang op die pink sweet dip van Slammer series, en dan die pink sweetie van Slammer series, so ja, hy het mooi deurgekom, ek gaan hom weer terugsit, en dan Chris nog een, as hy, dan vat hy. As is, nog een maddie, kyk hoe kwaad is hier die mannetjie, hy draai het al hy vins om my op.
Ik heb weer precies op waar hy pink sweets gevang. Op van Slammer series. So hierdie maddies lak hy pink sweet dik. Ek gaan maybe ietsie anders probeer, kyk of ons nie een karpie optel nie. So ek gaan bietjie switch, dan sal ek julle wys wat ek daar gaan gebruik as ek bietjie switch, maar my tweede mooi maddie op hy pink sweet. Pink sweet op die bol en dan pink sweet as 'n floaty oozer. So ja, alvat hy, dankie Slammer series. Ons, ek het nou daai tweede mooi maddie gevang op daai pink sweet oozerkie. Met die pink sweet op die bol, so ons gaan nou een bietjie change kyk om ons nie die kaart kan kry nie. So wat ek nou gaan gooi, ek gaan hier die almond garlic gooi van Slammer series en dan een wit vampire oozer van Slammer series. So ek het die bol lekker gesprei, soos jy daar kan sien, het hom lekker geel gesprei en dan die oozerkie mooi deurgehak. So kom ons kry hom in en dan hopelik vang ons een vetie, daar is hy. Ok ouwens, soos jy kan sien, daar buig hy, daar buig hy. Kom ons maak vas. Kom net hier onder gaan. Ons gaan hier onder, dan maak ons hom vas, boys. Ja. Ok. Ja. Hij glus, hè? Ja? Heb je gezegd, als hier een loop gaan, het een groot kop wees, Tom? Nee, nee, hier is al sharp wees, Tom. Hij trekt je hand niet af. Tom, heb je gezien? Daddy, is dit ook een groot, hè? Ja. Zullen we hem gaan afvoeren? Nee, Tom, ik ga met 19 kilo's baie vanaf vang om na te raken. Ja, ik ga mijn best proberen met hem. Hij heeft mij afgebreek. En hij lijn gebreek van mij. Ja, kijk hoe lekker lag hij nou vir jou. Steffies, bro. Hoe het hy daai? Yes, nee, jy, kijk, Steffies. Boei, zo breek hem af. Maar dit is nog zo. Ons gaan nou weer ingaan. Ons gaan nou weer ingaan. Ja, ek het nie eens gesien. Is oké, okay? Hier is nog baie in die rivier. Hier is baie wawers, baie groter as dit ook nog, maar... Het my strop gebreek. Wat jy strop maak van breit. Ek gaan dit nou doen. Right boys. Hier is hy 19 kg. Hy het tot 'n groot ding. Ja, maar hy sny dit met hom nag vas maak. Dit was 'n ys gewees. Daai was 'n ys. Ja. Daai was 'n ys gewees. Nou is ek dik negatief. Was hier een kleintje daar nie? Een kleintje kan weer te moeilijk om op. Jere, maar jy het toch gevolg, so? Ja, ik wil nie, want ek was toe ik duik. Toe is ek bang, ek gaan aan die selfe kant waar jou paal vastgehaak het. Een kleintje kan weer te moeilijk om op. Dat is ook om ek gevolg sit, Tom. Oké, is fijn. Is fijn. Is fucking fijn. Mama, 80 pond breed. Kom ons. Ik kan niet meer zitten, ik ben er gevallen, ik ben er terug.
Fuck man, ek haar het as my strop kan breek. Ek haar het, as die hoekpoel nog sharp, maar my strop breek. En ek maak altyd seker, as ek sien my knoop, lyk hy reg nie, doen ek hom oor. Die man is al hard negatief oor. Ja, Tintin en hy swem met daai hoek in sy bek in. Met hem wel vastmaak, dat hy papa, dit is toch een kleintje. Ja, nu maak ik hem niet even zien, hè. Ja, ik heb hem even boven af, ik voor het zien. Ja, daar toen ik al was, want ik heb zo gestand, ik zeg, ik kom hier kar kop op. Dan probeer ik kijken, ik heb het volk al gezien, het blijft draaien, kop op. Ja, het slag blijft draaien. Ja, voor het af, het is een beetje een van de jammer. Ik heb het al gezien, dat hij zo gedaan. En ek het rarig, ek skiem dis 'n kleintjie, want die hooi hy trek, maar hy trek nie die ding nie, weet. Tot toe gaan ding vas, maar en so van, die ding trek my so hier van die vogge kant af. Ek dink hy het geweet hy's gehaak daar toe hy fucking die ding sleep hier nie. Nee. Stop binnetjie so maar. Angle kan maar weer een white dog grip. Ja, daar is het, daar is een dik snoer. Daar is een dik snoer. Tomo, grijp net die punt. Wat zie jy? Ja, nee. Wat bij een Nee, voor nou. Oké. Nee, papa. Swivel, het ongroot, gewone swivel, het wel. Maar in my, ek het die enigste een wat ek al gehad het, het ek verloor. Wat is dit? Maar kijk, daar is hier. Ja. Ja, nog groot is een vis. Hierin is het. Oh, ja. Zie trom op gezet. Ja, zo ja. Dit is stoppers, maar we hebben niet kraliekies nie, nee. Gewone kraliekies. Ja. Hoe net een kraliekie gebruik om... Ek waar een fokke te kulle ingesit. Hou jy lekker ouwe vir die poelies, man. Dan sou jy nie afgebreek het nie, want dan sou ek hom gap gegee het, maar... Ek was bang hy gaan sit al vast, dan verloor ek hom anyway. Fokken trak ek, toe verloor ek hom anyway. Was oké. Okay. Is die begin? Is die begin? That's it guys, this rod just screamed like nobody's business guys. Oh, it's a carp, it's a nice carp guys. I can see it from here. It's a very nice carp guys. It's a very nice carp guys. Just here guys, in the water, just here. Well done! Well done, buddy! Yes, he's so my netty! Huh? Yes, maar hij links kreeuw! Oh, hij is een nat gooi. Ja, nee, voor RJ is het. Ja, RJ, kom hier, bak het, my chomma. Yo! Dat is een mooi kreeuw. Netty! Jij wordt naar de kerk gaan naar die specie stokken net die voorgooien. Huh? Papa, dan gaan je helpen op gas staan. Papa, gaan je helpen. Dat is een mooie rivierkaart daar. Ik zie niet dat hij punt zo, Reinhard. Ik heb niet aangevangen.
Ja. Iets is zijn staart afgebijt. Welke rustig. Dank, Kraampje. Welke rustig. Reinhard. Ja. Dat kan je op hem vast met kinderen. Ik kan zien iemand die wijf is. Kom. Jouw Nee. Oh, dat was nou een fight, buddy. Kom hem nou verspreid, ja, eindjes verspreid. Onze hele RJ die die visie gevang. Wat was het, bud? Gumtree, ouwens. Native, ek lieg vir julle nie. Soos 6 meter van die kant af. 6 meter van die kant af, julle. Ons gaan hem nou weeg en dan gaan ons vir RJ bietjie laat zwem. So, kom ons kry die mat nat en dan kyk ons gou wat weeg hy. Hy is gezeer, hy nie is fijn, ja, gooi hem so. Oké. Hy is daarom gezeer, hy so. Kry nog water kom. Sy papa, is hy gemaakt? Ja, jullie kaart lyk of hy gemaakt is. Kijk, ons het die bodem nat gemaakt, julle. Ons het die bodem van die mat nat gemaakt, soos julle al kan sien. So kom ons sit hom gou. Hy is gezeer, so laat ek gou daar omkom. Julle sien hy is gezeer. So kom ons kyk. 3.5 kilos. 3.8. Wat is hy? Wel, 3. Ja, 3.8. Wel, is eintlik 3.5. Ja, 3.5. 3.5. Wel dan, Reinhard. Dan gaan jy hem weer vasthou. Dan gaan jy hem vasthou. Al sy hoed af. Help hem maar net, oma. Help hem maar net saam vasthou. Laat hy nie die vis drop as ons hom met water bietjie nat gooi nie. Of wil jy hom saam van... Ja, hou jy saam hom vast. Papa, as jy hou van hom van. Hou vast. Jy moet hom vasthou. Laat hy nie soen toe gaan nie, tjoma. Hy kan nie jou byt nie, my buddy. Kom. Sit sommer hier by hom. Jy gaan hom ook dan. JJ. Sit jou handje op hom. JJ. Sit op die erke. Oké, RJ, kyk vir die camera. Nee, kyk vir die camera. Smile, papa. Daar is hy. PB tyd. Daar gaan hy. Vat hom, tjoma. Daar is hy. Lekker, buddy. Was hy, julle? Ja, ek sal hom. Sal hom met die weisling sommer terug sal. Daar is hy, buddy. Breek die PB en jy swem weer. Tjom, ek gaan my speersie stokke net hier gooi. Nou zo, kom ons krijg een release op hem. Tien die kant met hem. Ja. Ah, gaat hij. Oh, gaan hy, jongens. Safe release. Lekker, al vat hy. Reinhard is weer aan met de lekker vis, jylle. Wat een gieligie. Is een karp. Albert, toch is een graskarp, Reinhard. Dit lijkt net zo. Is jy wat? Is fijn. Is fijn. Geen net gap, geen gap alweer. Ek gaan hem net uithak. Spesie hengel. Daar moet jy baie positief wees. Ja, rustig. Daar goed. Maar ek sê, is een van die stokke hardloop. Ek waarboeg julle vandag. Hoor my lied. Is my kaart so sterk, hoor. So, Reinhard, vertel ons bykie wat het hier al gedoen, buddy, om my mooiekie te vang. Dis nou nie 5 plus nie, maar hulle gaan nog kom. Wel, ek het om Gumtree Mielies gevang van Superkaas en Raja op die bol. Mooi man, buddy. Wees ons bykie daar, like, ookie. Kom. Jy sê, hy wil hier rustig raak. Maar hulle is lekker vet hoor, hulle eet baie hoor, moet dit sê. En hy het nog baie energie hierin. Azai, buddy. What a beauty, tjoma. What a beauty. Nice, buddy, nice. Well done. Dankie man, hallo manne. Ek was beter om kyk vir geelvis. Die oomene hier vir my het my barber vir my gekap.
Dat is een keer awesome, man. Yo, ek het bijna gehad. Hy hele nommerkie so weg. Woe. Kap om te sy daar te self. Ja, ouwens. Hier is die behaverstok het lang gelee, ouwens. Voordat ek iets gekry het. Hier is weer een vet behaver. Je hebt klap hier zo maar. Hij is een. Yo, yo, yo. Ik wap zo. Ik heb dan net gehard loop om te komen. Ik denk in ieder geval baie zwaar bij die hoor. Ja, het is een daksnor hier. Doe die tension, hè? Ja, kom maar. Hey, hey, klim maar uit. Ja. Dankie julle. Jesus, dis 'n dik snor hierdie. Okay, ek volg jou. Ja. Mooi snor. Baie baie mooi snor. Sit hom maar op die mat. Hy lang gelee, maar moeite waar. Toe is vat, het is een nacht. Thanks, buddy. Man, ek het net so goed kijk vir jou, maar. So, jy kan sien hier so. Cirkelhoek het hom net gehak. Maar hy is deur die lip. Hy sou nooit losgekom het nie, maar. Hy cirkelhoek het vir hom gehak. En dan hy stuk Maddie net weer so teruggooi. Kan ek eerst een beetje opskyf? Ja, ek het beter wel. Ga gauw een foto vat julle en dan Sy. Ras! Hallo julle. Lekker dik snor op hy Maddie. Ons gaan hom gauw weeg. Kijk eens gauw wat weeg hy. Kom ons kyk gauw. Zes en half kilo's, daar is hy boys, daar vat hy. Sy, een fotoekie van hom kry. Maar ek kan van hom van voor keer met baie groter. Ja, ek dink so. Tjoma, tjoma. Renner, daak nie die ding weer daar op die skool. Ek kom net so. Hoe ga ek nou foto's, so? Ek gaan soms een video van hom kry. Lekker vet bal, bro. En ja, so lekker vet ekie daar. Sal dan, bro. Ek het weer gaan try behaver vang daar by die klippe. Toe trek die spesie stok weg. So ek gaan hom try hierdie kant toe druk my om.
Nee, nee, hij is nog. Hij het nog niet. Ik wil net boer omkom. En dan. Ja, ja, geef me onder weer. Geef me onder weer, buddy. Daar is hij. Okay. Thanks, buddy. Ja. Ik heb een balverstok. Tjomma? Nie worry oor die fokke bouwerstok, die bring hom. Jo, jo, jo. So groot karp hier. Bring hom so. Bring hom so. Kom, gaan seker in die lewe wees. Kijk. Worry, ek worry nie. Ek wil net hier my piepie breek op hierdie stokke. Jy sien, dis ook maar gesê, ek wag eerder. Julle. Karp. Ja. Skoon gesê het, hy gaan lank wag boys, maar Reinhard, gooi so lank bietjie nat daar, buddy. Wat stom kan jy spesie net? Geen spesie net. Geen paar spesie net. Nee, nee, daai net gaan dit nie maak jou. Hij zal maak. Ja, nee, nee, hy gaan nie, maar as hy gaan jump, gaan hy uitkom. Oeh! Nou breek ek hier die uitkeise ordentlik in. Hy het nie so white gepoel nie. Vas. Yes! Woo! Wat is Reinhard? Yes, boys, check out. Hier is een moerse vis. Oké, Reini, grijp gauw hier zo. Ik zal verder aanvang hier af. Oké, ik wil net die eitel. Nou, hoe kan wat nou? Oh. Dis hoor. Oké, boys, ek gaan hierdie video stop. Ek is nou terug by julle. Wag. Daar zijn manne. Soos ek sê, ek het weer gaan baber try vang. Toe hoor ek Reinhard hulle sê my stok trek weg. Twee pink pop-ups van fish. Dit was 12 mil. Ja, ek dink 12 mil pink pop-ups. Dis pink sweet pop-ups. Yes, hy het gelee wat van vanoggend al af. Hier van 10 uur af het dit gelee tot nou toe. Ja, nee, wat was die tyd nou? Hy het lang gelee, dis nou half vijf. Half vijf, hy het die heel dag gelee mense, die heel dag. Toe trek hier dan, kyk hoe dik is die ding se lippe. Kyk net hier die ding se lippe. Yes, check net daar. Daai tyre lippe, watch aan die kant. Jeeg boys, ek tel hom op en wys ek julle 'n bietjie beter. Check net daai bus van 'n vis boys. Dis wat 'n mens noem. Een rivierkarp, kijk net daar. Wat een vis. Ek is so blij vir hierdie oukie. Ek het finally die hoekoma uitkeis ingebreek. What a beauty. What a beauty. As hy, kom ons weeg om gauw, dan kyk ons wat is hy. Ek skat hom so tussen hier, rond van 5 tot 6. Dan kom ons weeg om gauw. Dan kyk ons, die skaal is gezero. So, kom ons kyk. Wacht, kom ons maak het so. Ek weet nie of al uitgezero het. Dit is hier correct. Krijg van my. Oké, als hy zero. Kom maar zero om uit. Als hy op zero.
Nu met klap. Amper kreeg je lekker. Amper geef mij. Amper geef mij snot klap, jongen. Ja, 7.2. Wel dan, bro. Als hij 7.2. Vieze pink suit pop-ups. Of wat, ik heb die hele dag gewacht, maar weet je wat? Die Reinhard en zijn pa en die vis gemoor. Ik heb nader aan die kleine stokje ingezet en een beetje gehengel voor die maddies. Zo'n paar keer gekregen, maar weet je wat? Ik wou het al uitgehaal het en gechanged het. Maar weet je wat? Zoals hulle sê, hy extra 5 minuten. Proef is in een pudding. Als hij ons, al vat hy. Dat zijn boys. Kom ons release hier die beauty gauw. There she is. Thank you. Daar is water. Daar vat hy. Lekker boys. Hallo jullie, Reinhard is aan zo pas. Ek het... Wacht los. Let niet te veel tension zetten. Pikachu! Owens, kijk hoe bij gij dan. Pikachu! Ek het vir hom... Wacht buddy. Ek het vir hom gegooid daar op my spot. Dat hij een beetje run krijg. Waar hy dan gaan wees toen daar, dan wil ek met in die kanoot klim. Nou, asjeblief hom. Die grote oom. Yes. Oké, dank je oom. Rennie? Amper zwem ek, tjoma. Sien, is dit die groote kaart dat die goed gaan optel, buddy? Dat is weer van die gronde. Ja, weer van die gronde. Papa, nee! Zij. Well done, buddy. Maar ik denk eens tijd dat ik dan op mijn eigen plek weer vang, ja, dank je. Ja. Ik voel mij wel weer beter gooien. Ja. Yes, morgen ik denk mijn amper, dat is mijn gat nat, man, boys. En ik kom er net uit die bad, hè. Nou, dan zien jullie dat boer. Ja, nog baie leven in die visie. Baie. Hier die rivier karpen, mannen, hier die goedheid. Hier die goedheid leven. Well done, my buddy. Weer op hy 4 hoekom pitte. En hy het nie eens een wafter of iets opgezet om hem op te tellen. Die skoon op die grond. En hy het te mooi gevat. Nee, hy het opgetel en getweet. Ek wil nog die run vir julle kry. Maar ja, kom eens kry een paar foto's. Laat ons hem gaan, dan kry ons nog sikkes. Well done, buddy. Alsoe, manne. Draak nou bykie laat. Sit nou net laag geëet. Als Reinhard hulle. Als die ankel, sit nou net laag geëet, soos jylle gaan sien daar, die foto's, hier was baie lekker geëet, ek het lekker geëet. Ja, gaan die stokkie weer terugkry, die laaste karpie wat uitgekom het, was daai 7.2 wat ek gevang het, op daai 2 pink pop-ups. So ja, ek gaan ek het weer daai selle 2 pink pop-ups op, ek het hom weer terug daar. My rechterkantse stok gaan ek, hierdie keer, 15mm pop-up, ag, boilie gaan, FX boilie, en dan gaan ek 2-3 hoekom-bloekom pitte met een pink fake pit opgaan, gaan hulle inkry, en hopelik vanavond of morgen vroeg skree een van die oukies weer, en is een mooi karp. Daar gaan my GoPro som aan, vir geen rede. O, ek het hom gevoice active, nee, ek het hom gevoice active. Daar gaan hy aan, ek weet nie hoekom tel hem op in Afrikaans, want ek het nog gesit as Engels. Maar anyway, so ja guys, nou fish, jy het al kort some small ones. Al gaan ek alweer in Engels. Want ek bly die ander goed in Afrikaans doen. Ja, is ok, gooi milito. Maar anyway, paar maddies gevang, nou net een geelie gevang, en tevoor ek eet, toe vang ek weer een klein barberkie. Het een mooie barber gevang ook. So, maar ons gaan nog baie vis vang, nog baie tyd. Ons gaan nog tanks vang, ons gaan nog grootes vang. Maar sodra ons iets weer kry, dan laat weet ons julle. Alsai, lekker, stywe lyne. Als hy boys, dit is seker so wat, so 8 uur so gaan? Yes. So 8 uur, walstok het hy net weer weggetrek, met hy selle stuk muddy. Ek het, wat is hy goed van oom wat ek omgegooi het? Barber special. Barber
Dis wat op die borrel staan, so daar het hy lekker 'n dik snor vir my gebring. So ja, daar's hy. Skat hom seker hierdie klas van 3.5 4 kg. Lekker beklei. Daarom nie is nou nie die groot soos daai ander ene nie, maar weet jy wat, hy't lekker beklei. So ja, kom ons kry hierdie snor terug en dan vang ons nog so enetjie. Daar's hy, stywe lyne. Môre julle. Môre vir die Woefie. Hallo Woefie. Ja. Woefie het ook ons opgepas. Môre vir jou daar. Môre. Ankele, hallo ankel. Môre, lekker. Kyk hoe mooi lyk dit vanmôre hierso. Bietjie bewolk. Gisteraand het bietjie weer opgeslaan. My regterkant se stok is uit. Twee linker, die linker en die middel ene is nog in. Gaat hulle nou gehoor doen. So ja, die water is lekker stil. Vis speel baie. Kijk, ja, daar, soos julle sien, daar het so pas nou net een weer opgepop. So, vis speel baie, ons gaan nou weer spons uitgooi, stokke inkry. Dit is een bykie chilly, soos julle kan sien. Hy drip fijn. Ja, drip fijn is bykie toegetrek, maar gaan ons hier stop om te hengel die boys. Vala grootes, ons gaan hulle... Ons gaan hulle nou vang, maar hulle net gauw update gegeet. Gisteraand het ons nog een paar mooies gekry, maar ek het so 12 uur se kant gaan slaap. Die oom het hulle weer geroer, verder in die nacht. Maar ja, kom skry die stokke in ouwens en dan weet ons julle so ver, sodra daar iets is. So ja, daarom dankie dat julle ouwens intune. Dankie dat julle die naweek som ons geniet. Ek waardeer het baie. Stay tuned door grootvisse. Gaan jy nog baie wees, ons nog baie tyd. Jo, check die visse aan die kant, check die visse aan die kant. Al by die riete, die gezien? Ja. Wat ja? Ek dink hulle catch. So ja, raad julle, so die stokke recht kry, sien as julle nene. Asai manne, nog een mooietjie gevang, ek het weer die hoekom bloekom drie pitte met die pink fake muis op. Jy is baie mooie karp, kyk hoe breed is hierdie karp. Vet is hierdie oukie, lekkere vier tank, nie uitgevat met die spoed ouwens, hy het net uitgetrek en toe loop hy. So, baie dankbaar vir hierdie oukie, ons kry die ding weer terug daar, gooi nog een paar spons uit. En dan kry ons nog een groter eniekie as hy, asai, dan vat hy. Nou as hy daar die barberstokkie nou gehard loop, jy ben ons klip bezig daar so so, weet en hy gooi hom ontrent net tot daar so, waar hom gooi, so hy gooi hom redelijk hier nabij in die kant, en dan strijk hom, so een bykie fight opkry op video vir julle manne, en hy het my uit nou mooi gehard loop, ons mooi. Die topie wat die heel dag ons oore aan sit met die visse wat hy vang. Gaan een bykie gaan skep daar so. Nou, gaat die lijn. Weet jy of jy hom kan sien op die water nie. My trek ontrent. Samoer daar nou. Jy wil gee hem so'n bykie milies daar so, want die is ons redelijk heavy haakplek hiervoor. Ja, dit is een deel van hierdie babers, hulle is nie op hierdie oomlik so groot nie, maar hulle is dik. Ja, hulle het een gewig gee in hulle hoor. Dit moet ek gee. Ja, sy. Ja, sy sirkelhoek. Die sirkelhoek is maar boba.
Althans, ik heb nu weer een barbertje gekregen. Ik heb Reinhard net een beetje gaan ijs en hout krijgen. Voor vanavond en voor die dag. En ik wil gauw vir julle wys. Hierso het ek sommer so 'n stroppie gemaak. So sliding weight, net so uit omtrent so lineaal lengte, so net bietjie langer is. So tussen 40-45 cm. 'N breed wat ek gemaak het met 'n opsliding. En dan het ek hierdie stukkie vir 'n vir die hoeklyn. En dan gebruik ek 'n nommer. Ek kyk ook al ek het vergeet se nommer is dit maar sirkelhoekie. En dan hierdie stuk maddie wat ek net so deur die vel gehak het so laat as 'n Kijk hier die ouwe zal hard spring hierdie ding weg terwijl ons met die baber bezig is. Oeh, hardloop hierdie species tof, kom maar. Heel, hier is een dikvis jylle, hier is een dikvis. Hier is een dikvis. Oeh, hier is een dikvis, hier is een dikvis. Moet net hierdie ding onder die het krijg. Ja, terwijl ons al bezig was met die baberse gepraatery, toe trek een se spesiesstokkie los, maar kyk, hy ding het wiele gehad. Hier is dit daar, hier is dit daar, wat kan ons voel? Hy is baie swaar. Hy is 'n groot karp of is 'n groot groot geelvis. Oeh, ek lag as 'n groot geelvis. Yes, maat. Ek kan al voel, die backbone op hierdie ding kan ek voel, hy is baie swaar. Nee, kyk, as dit 'n groot geelvis is, jy weet jy's nat, nee. Ek vat hom met 'n smal. Ek vat hom met 'n smal. Oma, die baber is af die. Ja, reg, los hom. Yes, maar hy staai. Hy swing en slaat hy alarm. Hardloop hy dan aan die ander kant toe. Kan baber ek weet wat die ding optel, hoor. Ja, ek hoop nie baber nie. Fok. Genoeg, het lyk soos baber. Het lyk soos baber. Jyb. Het nie baber wees nie. Wat is kaart? Ok, jy ben net gedink as 'n baberkie. Nee, is die baber nie. Maar, toe hy nou sy neusie so opsteek, toe sien jy binne, kyk, is nou mooi pragvis daai. So, kom ons kyk. Jo, dit is 'n mooi. Nee, dis 'n pracht, dis 'n pracht, dis 'n pracht. Ek moet dit gee. Dis 'n king, dis 'n king kaart. Ok. Jy ben net net confirm, mooi king kaart. Kom ons kyk wat Eben nou vir ons uitbring. Ons hoop maar vir die beste. Ons probeer om reeds so weghou van die hoekie hier so onder. Want ek dink ons het 'n groot hakplek hier voor vas. Oh, dis 'n pragkarp. Ek moet dit gee. Nou kyk, daai is definitief mooi mense. Ek gaan so klein bietjie nader stap. Tot die aksie voor daar te kry. Hy is starig, jylle starig. Moet hom nie fors nie. Ek sien so saam jylle. Gaan so bietjie aksie so nader kry. Oh, mense. Dit is prag, dit is prag. Daar is hy. Die net sit vas. Is hy net vas? Is hy los? Yes! Ek het ons. Jylle wat jy sikkel met die net. Dan kom die app hier van die kant af. So bietjie gespeel met die net. Dankie, Reinhard. Ouwens. Joh, dit is een mooi linie. Wacht. Hy is amper. Dit is een king. Hy is amper skoon. Ja, ek wil net sê, hy is amper skoon. Zo op hy, die Bloom of 21 pop-up wat ek gemaakt het. En ek weet, ek sal nou. Ons sal nou verder gaan kyk daar so. Kom ons kry hom eers uit. Ons gaan hom nou kry, Tomma. Sê. Joh, so. Hallo, ma.
Het is ook nou op die video soos, oké? Okay? Ek is op pad. Ek is een klein beetje starig. Ek is klein beetje starig. Hier. Die ding het, kijk, ek gaan nie leeg wees, die ding is my lekker vatje gees. Hier is met jou palm optel, toe loop het. Toe loop het. Hy het nie rechtig so lang geleen, nie? Nee! En dis, nee, hy het. Hy van vanoggend af, die ene wat ek, die twee opgesit het, wat ek gesmelt het, die rooie en die gele. Ja. Toe was hom nou uit so toe. Toe is die babbelens gemaakt. Ja, dit is een mooi speelkar. Hij leert die woord. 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 Kijk, leert die woord. Hij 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 is so happy. Ek is rarig. Nou is my spesie die moeite werk vir hierdie val. Rarig, ek is happy. Ach, tjok, het hy my lijn opgedons, maar is fijn. Yes! Kry nie meer mooier as dit. Jy kan nie. Joch, jy kan nie mooier kry as jy nie ouwens. Ek sê vir julle. Yes, hierdie curve shank hoek. Kijk al manne. Ek wil slaan die curve shank hoek om in die dikle. In die dikle. Ek is klaar! Ja, los die bobbers hoor. Ja, die twee pop-ups mooi opgeklaan. Ons het nog die bobberkie wat ons moet uitsort. Ah, sê. Baie mooi uitgehaal soos julle gaan sien hier. Dik hy. Curve shank hoek baie mooi uitgehaal. Ek het hom nie gerik nie, ek het hom nie geplik nie. Kijk al, jy kan nie eens amper sien, ek het hom gehak nie. Baie mooi vis, baie groot mond om 12-15 mil pop-up kan die ding slik met easy ouwens, easy. So daar is die griek wat ek gebruik het, curve shank hoek, met 12 mil pop-ups. Daar gaat hy, spinne riek, daar gaat hy, pop-up. En hy is nog bietjie water kry, sêblief. Toma, gooi gauw bietjie water nog. Die ding is kwaad hoor, wat so? Check hier die mooie pracht vis, manne. Manne, nou weet ek hoekom het ek val toe gekom. Ek wou al geskuif het na papgooi toe. Ek gaan een stok gooi papgooi, maar ek gaan nog steeds twee stokke hou op die spesie, want kyk die resultaat wat die rivier vir my gee. Man, het wees jy net. Jou presentation reg is, ek gaan julle bietjie dan nou 'n videoetjie wys van ek het 'n vis tank, so klein vis tankie. Vat hom altyd dam toe as ek gaan, altyd seker te maak die presentation is reg. Alles as ek kom by spesie hang aan presentation. As hy reg is, gaan jy daai groter vis vang. Jeeg, hierdie vis is beautiful. Dankie man. Ek kan nie vir julle sê hoe happy is ek. Nou is my naweek gemaak. Ek kan nie vir julle lieg nie. Ek kwaad is hierdie ou. Hy hou hierdie boefin van hom nog steeds reg op. Ek het hy dik klippe van hom. Yes, nee, ek sê vir julle, ek is baie bly. Sal hy klip suig? Ja, hy het een paddle tail en half, ek sê vir julle, die ding het mooi gepresentation. As die ding nie recht gestaan het nie, kon hom nie so opgesuig het nie. So ek is redig baie bly, wat so groot is die ding sy paddle tail. Yes! En toe die oom hom optel, toe loop hy, want toe loop hierdie karp. Baie hard beklei, ek wil hom gauw terugkry, gauw paar foto's neem. En dan kry ons hierdie beauty terug en dan vang ons nog so een. Daar is hy. 6.9. Daar is hy, is op die skaal. Hy is omtrent 6.8 daar so. 6.8. Dit is my grootste king. Daar is hy, chop. Alright, ouwens. Soos ek sê, ek weet nie, allemaal het my hulle eie dinge. Maar ek sê so, jy kry een all-around PB. Soos jou grootste kaart, maak nie saak waar jy hem gevang het nie. En dan sê ek, jy kry jou dam PB's, ek meen, want elke dam geef jou verskillende grote vis. Jy kan op een plek vir die hele jaar vang, dan vang jy nie so groot vis nie, dan kom jy een dag al vang jy groot vis. So ek sal sê, jy het jou allround PB en dan het jy jou dam PB. So op die oomblik, hierdie is my grootste karp, my king karp wat ek al ooit gevang het in die val,
van hoeveel keer ik al bij die val, ik meen as jy hier vang, een different val blijft val, die rivier blijft rivier, so, ik heb nog nooit zo'n groot kingkarp gevang, ik denk mijn grootste kingkarp was, maar ik denk 2 kilo, so hierdie ouwe is op 6.8, so ongelukkig gaan ek moet water vat, want dit is een PB voor mij voor die val, so, soos hulle sê, as jy ontbreek moet jy zwem, so laat ek hom al vat soos een man, as hy, dan kom net hier opkry, en dan, Tjom, jy weet jy kry my nat, nee, maar dankie. En net al hier, uitgenomen. Zo so ja, ons, daar was mijn baby voor die val. 6.8. Ik denk zo. 6.8 kilo's. Baie dank voor die kar. We gaan gauw een paar foto's vat. Dan krijg je hem terug. Daar is hy. Ons is op pad om my 6.8 King Carp te release. So, is maar altijd noodzakelijk om goedjes mooi te release. En seer te krijgen goed nie. So, ons het hom al so in, want die area is bietjie ver af. So, as jy nou gesien het, ons skep. Val, het bietjie baie gesak. So, ja. Ons gaan hem nou mooi als hij net is uit en daar gaat hij. Hallo jullie, baie dankie dat jullie saam kyk, ons geniet hierdie naweek baie lekker. Soos ek sê, ek vang nou maybe nie baie vis nie, maar met die reeks wat ek in het ouwens en die confidence wat ek het in die reeks, as jullie confidence het in die reeks ouwens, ek sê vir julle, as jy reek maak en jy wil hom ingooi en jy voel nie lekker nie, bou my dit oor, wees confident in die reek en jy sal die resultaat kry. Hazai ouwens, ek het weer hierdie mooie karpie gevang, soos julle hier kan sien, check hy paddle tail aan hom, lekker dik karp, mooi geloop, ek het weer vergeet om my ratchet los te maak, ek hoor piep, toe sien ek, hy ding staan stokstuif, toe ek hom losmaak, toe, een keer reis jou die gat om, so, ja, baie mooi karp, skat hom weer tussen hier 4-5 kilo's, as hy maybe 6 is, so ja, ek het hom weer op hy 3 pitte gevang, ek wil my bietjie nat maak, het hom weer op hy 3 pitte gevang, daai, hoekom bloekom pitte met die pink pit, maar ek sien ek het nou my pit verloor, so ja, ek weet nie wat ga ek nou maak met dit kleer pit nie, maar ek sal maar een rooie gebruik, nee, want hoe gaan jy, nee, my bra, kom hier, hankie, maar ja, daar sê ouwens, so mooi, ek gaan nou een paar fotokies kry, dan gaan ons om release, dan kyk ons vanoog so'n paar rikke lekker vier monsters. Ek is baie happy, soos ek sê, ek mag nog 'n bietjie lank wag, maar weer eens ouwens, hier is die resultaat van die Eriks. Ek het die Erik gebruik, en hy het vir hom in die klip gehak, soos julle gaan sien op die foto, hy het vir hom in die klip gehak, maar kom ons kry hom terug, kry 'n paar foto's, van ons nog sulke vetties, al vat hy. Lekker 5 kilo op die kop, die karpie wat ons nou gevang het, kom ons release hom gegou, daar is hy. Opa! Opa, te! Ek moet sit. Ek moet sit. Al net hierdie stokkie gauw uitmaak. Oom, ankel, sal oom ankel net hierdie een uithaal. Hier is een dik karp aan. Wat het jy opgesit, buddy? Een gangtree. Gangtree? Hy gaan soen toe gaan, ek fokken weer.
kom vast. Yes, nee, gaan. Kom uit. Geef me die niks, geef me die niks. Is je nou weer? Hè? Hij wil hem gaan halen, kom maar. RJ, kom af van die trappen dat de mens kan hardloop hier. Ik heb het gezegd, laat ik hem gaan halen. John, kom op. Hou neer, vrede. Ja. Ik heb gezegd, laat ik inklim. Want ik geweet ik gaan het doen. Yes. Ik weet niet, ik voel niks nie. Wat heb ik gesê, laat ek ingaan? Yes, ons moes een lampe. Wat heb ek gesê, wat? Mama? Mama? Oh, Jo, daar spring hy. Amper val arme Eben in. Het jy? Ja, ja. Jy is een laaisuiver sy heilig uit, al ek zweer. Hy het gebreek op die voorslag. Maar lyk om een nou kind te gaan. Ja, mama. Ja, hy is een billiekie ook. Billiekie? Baby, vat die so. Dat jy die ding nie is een bouw. Jy het om jy binnen. Mama. Ja. Mama. Wacht nie. Is hier nog een kindje pieter? Is moeilijk, nie? Voor alles die lijn gebreek het, mama. Maar as hy behandig gelees, hy kon. Draai hem om jou hand. Ik wil niet te veel plezier geven. Ja, maar als je hem om jou hand draait, en dan sleep hij jou. Ah, jouw champion. En hulle het om. Sit voor hem toe, sit voor hem toe, sit voor hem toe. Wel. Is die fucking stomp, ou? Haal hem af. Oké, ons is af, ons is af. Ga net hier die voorslagje binnen gooien. Dat is kan hem net vast maken. Ja, ja. Hier is baie lijn. Ik wil eindelijk van hier om afval branden. Dus dit is wat maak dat ons goed kan. Je zijn nog voor hem te moeten kijken. Ik ga nu draaien, oom. Dan gaan ik nu moet hem leeg maken en binnenkant hij baie water in hoor. Ja. Okay, hoe vast? Papa, daarom kom van, ja. Jij is mijn lifesaver, Boeta. Kijk, hij het geloof. Het is een mooie kar, buddy. Het is een baie, baie mooie kar. Er hoop hy sy grootte. Dit is nie die gantry, maar ek het net een klein beetje geshift. Daar is hy, buddy. Daar is een mooie rivierkarpie, sy eerste grootkarpie. Yes, hy het geloof, ouwens, en hy het hierdie kant nabij gekom, en toe haak het aan die bome vast, toe... Yes. Toe snap hy, gelukkig, ek kon ek die lijn gryp. Amper die kanoe getyp vir hom, maar tenminste het ons hom gekry. Sê vir ons, Tjomo, wat het jy hom gevang? Wel, soos ek gesê het, ek en my gantry is my maaikies op die valrivier. Gantry putte, en op die bol. Dit is maar net normaal skoon bol gewees. Om gegooi, en hy het nie rechtig lang geleid. Hy het omtrent so 20 minuten geleid, plus. Ja, nee, hierdie raaswater se rivierkarpe is mooi. Kyk hierdie karpe is oorals in die rivier ouwens, maar check die rading se lippe. Sê, hy is lekker dik. Tekkie bek. Yes, paar dik lippe. Nie wel dan, Pilla? Kom, ons kry nog eenekie. Ja, nee. Mooi val rivier hardloopie daar. Maar hy het nou al 2 keer gehardloop. En dis op my pink pop-up. Daar gaan jy, man. Pretorian, ons het nou net die eniekie teruggesit vir hom, en toe besluit sy, ander stokkie wat ons nou net een kant toe geskuif het, actually, hy is gatvol vir ons, hy besluit toe, pakke leke, ons gaan nou gauw vannacht afbeweeg, hy wil net kyk of hom nie kan draai, rechts, linkse kant toe nie,
Want op die rechterkant het ons vashakplekke. Pa, pa, krijg vir my die skep net. Ek gaan net gaan eers die boos staan. En dan gaan my pa gaan oorvat. Dan sal ek gaan afbeweeg. Om gaan vir Eben te gaan help daaronder. En dan gaan we vanaf gaan skep vir die mense. Wat julle kan sien. Pa moet gaan die video vat. Dan gaan ek gaan vir Eben nog gaan help. Wel dan, broer. Dat is ook een papa. Kom voor ogen dan wel. Ja, kom niet. Ben jij echt een? Net ook mooi uitgekomen. Ja, baie mooi. Hulle pak nou mooi uit. Ja. Dat is niet probeer. Maar nou gaan we een bietjie. John, kom terug. Ja, dat gaan we nou net daar op. Moenie. Ja, nee, shit. Baba skit ons nie. Baba skit ons gat nie. Ja. Dat is niet wat we verwachten. Kom maar, kom eens een vis. Is dat niet lijn, bro? Als het niet om verwachten. Ja. Als het niet om verwachten. Dat kan alleen niet op mijn kiertjes gaan. Jezus, ik kan weer gewichtig. Voor een slag. Voor een slag. In mijn pop-up. In mijn pop-up. Nice. Is jij goed? Ik heb een zwitsel. Het komt zo mooi uit, hè? Zie maar, ze hierdie kaart kan hierdie pop-ups makkelijk zijn. Waar gaan we op en liggen? Wat om liggen? Wat zijn jullie? Ons het hem net daar hier aan gehad. Of switchie stokken, soos Reinhard sê. Ek draai om, en Reinhard maak ook seker hy is los, omdat ek het bly vergeet. Soos ek omdraai, hoor ek het tiet, tjek ek die gat die lijn. Gat hy. Al vat hy, boys, al vat hy. Ja, sien, hy man is van een vliegen, man. Kom jy. En daar val die pop op. Het geval? Nee, hy is binnen, maar hy het afgeval. Oké. Dat is ekke, dat is ekke. Ek wil nie net sê. Toe op aan ek nou weer loop, dan weet ek nie. Dit ook al gebuis is het. Die stand op het. Ja, hierdie volgende vier bederf my dik hoor, ek wil nie lieg nie. Ja, dit gaat eerst hier so, die hele kruis. Daar is hy. Ek gaan nie lieg nie, hierdie volgende vier bederf my dik. Rarig, rarig, rarig. Soos julle kan sien, was my 12 mol pink pop-up. Ek het hom so, seker so 'n halfuur in sons moedersmelk laat lê van vis. Hy het in moedersmelk gelê, so hy het 'n lang ruk gelê van vanoggend af. Ek wou hom al uitgehaal het en hom gereed doen het met hierdie ouetjie optel. Dan ja, vat op. Soos julle kan sien, hoe gaak hy aan die onderlip gehaak met daai Ronnie Rig. Net 'n single pop-up. Vat hy vir hom vast, papa. Vat hy vir hom vast. Daar is hy. Soos julle daar kan sien, daar is my riek wat ek gebruik het. Ek het tangsten hier om die lood hier om die ding gedraai, want my tangsten val heel tyd af, die klippe skeer hom af. Maar daar gaat hy weer. Single pink pop-up. Ek denk die ouwtjes so klein bykie nat. Hoor sê nog water, asjeblief. Al vat hy weer, ouwens. Hy is een bykie kwad. Ek kan hom voel in sy lyf. Hy is bykie kwad vir my. Maar is ok. Gaat hom nou weer release. Ek sê vir julle, hierdie rivier behandel my al die naweek, behandel vir my baie goed. So ver. So ver, baie, baie goed. Kyk, is nou nie die 10 plus nie, maar ek gaan hom kry. Ek was baie naweek met die ander ene. Maar ons het nog vanavond, morgen aand. So, as hy nog baie tyd om die grootte daar voorbij kom. Maar ek is, al goed, ek kry ek hier die grootte nie julle, weet jy wat, hierdie is een seën om hulle te kry. Men, jy kan hier kom en voer soos jy wil, en blank. En, Sy hier by die sterkt, op die camera lyk alles so mooi goudgeel hoor. Dit is fantastisch. Reinhard sê, op die camera lyk hierdie baie goud, van hierdie kant kan ek sien, hy lyk so goudgeel.
Maar op die camera gaan hy beter lyk vir julle ouens, maar soos ek sê, ek wil hom al lankal uitgehaal het, maar gaan dit maar weer dieselfde uitsit ouens. As die kar verby kom en hy eet, gaan hy hom optel. Kyk dit hierdie lippe van hom. Kyk hier daai. Al die klippe en die klippies en goed wat hy teen eet. Dis hoekom hulle bekke so soos tyre bumpers lyk. So eintlik. Maar weet jy wat, soos ek sê, ek voel baie geseend om hierdie ouetjies te vang. Ek breek hierdie uitkyk hoekom en hierdie uitkyk hoekom stokke nou behoorlik in. Ek wil hulle baie graag ingebreek het. Ek moes net val toe gekom het. Ek is baie bly daaroor. Ou, asseblief subscribe na my channel toe. EA Blitz Angling. Word 'n familie van die channel. Like, subscribe, share dit na julle vriende toe. Dit sal vir my baie beteken. Maar ja, kom ons kry hierdie visie terug en fotootjies kry. Ek gaan my nie weeg nie. Ek skat hom seker sit tussen 3 tot 4 kilos. Kom ons kry hom terug. Hy het 'n lekker fight opgesit. Kom ons kry foto's, kry hom terug. Geniet die video's verder saam met ons. Ons gaan nog baie vang, ons gaan nog baie foto's wys. Daar's hy. Stywe lyn net daar buite ouens. Daar vat hy. Gaan. Daar's hy ouens. Soos julle gesien het nou op baie video. Ek het gehoop as 'n karp, maar daai ding het gewaai. Maar dis ok. Ten minste die stok het weggetrek het geloop. Is nou 'n snor, hier sê. Hy het op hy pop-up, twee pop-ups, wel een pop-up en dan 'n 12 mal hy bloem of 21 wat ek gemaak het. En dan daarna wafter. Maar is ok, is 'n lekker fight, is 'n lekker fight. Maar ja, kom ons kry hom terug, kry ons nog een. Waar vat hy? Dis hierdie muggies, nê. Ok. Hoor sy manne, dis seker so 2 uur daar aan se kant. Ek weet nie wat se tyd nou nie. Toe ek gaan lê, toe was dit so 12. Ankel het my wakker gemaak. Wel, ek het ook half wakker geword van my karp alarms wat afgaan. Maar dis die babaalarm wat boor hulle gehardloop het, al die lyn wat boor hulle gehardloop het. Ons gaan nou 'n ander weeg kry op die baber. Ons het hom op die karp sling gesit om geweeg, maar hy weeg 12, ons weet nie. Hy lyk baie swaarder as 12, ons gaan nou hom op 'n ander manier hang en kyk wat sy actual gewig. Maar kom kyk gou saam met hierdie tank van 'n rivier baber. Check hierso. Kyk hierdie ding manne. Kyk net hierdie ding. Yes, hierdie ding. Ek weet hier waar ek hier sit, nee, hierdie ding kan nie 12 wees nie. Kan nie. Hy is so swaar vir 12. Ek weet, check hierso. Check hierdie ding. Check hierdie tank ouens. Gaan hom try vir julle draai so. Check net hierdie ding. Hierdie is 'n tank. Wragtig rivier monster. Woe! Ja, ek kan hom nie vashou nie. Hierdie ding is so lank soos die mat. Check net hierdie ding se vleise, manne. Hierdie is 'n baber. Hierdie is genuine 'n baber en 'n half. Ja, hoor hoe praat hy met ons? Yesie ouens. Hierdie ding is lekker swaar. Gaan nou 'n paar fotootjies van hom vir try neem. En dan kan ons hom terugkry. Dan vat hy. OK. Oh yes. Môre môre almal. Dis seker so wat agter so kan hè. Ja, is nou 7. 7 se kan. Straal die balers vieslik begin byt. Jesus, hulle het alles. Tiger nuts. Pop-ups, milies, hulle het alles gegryp. Jesus, hulle het naderhand verskyn ons die lig hier van bo af. Sien jy die baas se monde goed? Ek weet nie wat dit aangegaan met hulle nie. Ek weet nie of dit die weer is of iets nie. Die oom wat hier werk sê hulle spawn, sê hulle dit doen. Ek is nie seker nie. Ek is nie 'n vis ekspert nie. Maar ja, hulle het baie begin pla. Hulle het by Reinhard gepla, by die oom gepla. My stokke, al drie my stokke, al twee van my stokke het babers gekry. Ons het 'n mooi baber gisterand gevang soos julle gesien het. Ons het 'n baie mooi baber gevang, het hom weer release. Baie mooi syfer release. Maar ja, gou 'n bietjie breakfast eet. Ek het 'n bietjie meer ingeslaap, wees ek was spiced. Ek wou nie 'n bietjie ingeslaap het. Maar ja, soos ek sê, baie dankie dat julle ons saam ons check, dat julle saam ons met die channel gaan. Waardeer. Geniet hom soos wat ons hom geniet, soos ek sê.
gaan ietsie eet, gaan ek ook weer een bykie spons uitgooi en die stokke terugkry en hopelijk kry ons nog een paar vetties. Maar daar gaan die ankel, klaar die ding het lang gespon, daar is die rest vir die manne, daar is hy, daar is die leidties ook achter, is ook lekker bezig. Een klinkie het nou so'n paar goed kangvoe staal daar, maar ja, nie is recht ons, geniet om, soos ons om geniet, soos ek sê, stuive lyne, sien julle nou is maar een bykie aksie gebeur, daar is hy. Daar is my ankel, wel dan maar die lekker ene, sê vir ons daar, wat het om gebruik? Dit was country en gewone mieliebol, geen dips op jy. Geen dips op jy ouwens, skoonbol, country put, en al vat hierdie riviermonsters, check hier aan, ek sê die tyrelippe. Wel dan my ankel, what a beauty, kyk hoe goud is haring ouwens, kyk hoe goud is haring op sy skubbe. Baie, baie mooi karp. Wel dan my ankel, kom ons kry hem terug. Hoe sê hulle? Dan vang ons nog een. Daar is hy jylle, weer terug hier by Eben. Sy een van sy speciestokke het nou getietiet en teruggegooi. Toe maak hom vas. Nou is hy bezig. Ons hoop is maar lekker vetiekie. Eben, wat het jy daar opgesit vir die mense? Honey Tiger Nut, net een Honey Tiger Nut, ek het hom opgeskroe op een skroeap. Soos wat jy pop-up sal vang. So, kom ons kyk, yes ma. Die ding wat nou daar aan toe gaan. Ek denk jy mis lang al onder gewees het, ou. Ja. Anders jy is bykie. Vanaf gaan ek om hierdie kant toe trek. Probeer het. Daar gaat hy. Sien mense, dis nou een gesikkelerij hieronder. Dis een gesikkelerij hieronder. Gaan vele mense nou wees waar like die karps om heen te gaan. En dis een gemors om eerlijk te sê. Sien daar sal hy nou gedraaid. Hierdie takke. Dis een gemors. Ek moet sê. Eben is bezig met hom. Hy probeer hom nog haas op beklei. Hy het om die landse kant. Maar, ja. Hier kom hy. Hy het een waverstok gegryp. Ek gaan hierdie kant staan, wat hy is weer een mooi karpie, ek moet sê. Dit is een mooi kinkal, wat ek moet sê. Daar gaat hy. Julle kan nie so lekker sien in die water. Die lijn is nou een gekoeke rasie, so ons probeer hom nou maar uitkry met die hand van nou. Vang jou film, Boeta. Sorry. Terwyl ek gaan hier vir jou gaan mooi skep. So, gaan vir julle nou wees, is ons al boos. Kijk, daar het Eben sy speciestok weer gehardloop. Hy is bezig met hom daar aan die onderkant. Jy kan sien, hy hardloop daar heeltemal rechts weer. Dan spook om hom weg te hou van die kant af, waar al die boomtakke nie goed is. Jy gaat hom vinniger moet trek om vinniger nader te kry, om weg te kom van die hoek af, want lyk my die hoek is een probleem vir die visse. Ja. Nou hier van hierdie punt af koekeloer, ek dink hy is nog boe oor.
kan nie sien nie. Moeilik om te sien. Ja, daar is die lijn in die waag. Ja, daar is die lijn, die kant, sluit nog aan die kant. Stop, jy hou met die kant. Ek trak sy kopie langs. Jy hou met die kant. Hy is baie naby aan die lijn, dit moet ek sê. Ja, is baie naby. Ek is baie impressed met, ek is baie impressed met die Kuma Diamond Blower. Toet al, jy is oor hom. Ja. Jy hem gekry. Ja, hy is oor hom. Nee, het is nie. Het is hier een sak. Het is niet sommer. Hy is sak, daar is hy. Daar tel hy op. Hy is oor hom. Ok, wacht, ek bring hierdie lijn nader. Ek gee wat die skietjes op hierdie lijn. Yes, is met die dinge stuif. Hy kom net, dat ek net nog skietje, anders sleep jy daar. Aas op die grond. Dit is baie mooi kaart, ja. Anders as dit 'n twee kaart is, is dit 'n groot geelpe. Otherwise, it's not the groter. Ja, ek kan ook nie van. Ek sien hier by my ankel. Okay, ja, is dit daar by jou? Ek kan nog nie sien wat is dit nie. Ja, hier is 'n mooi, hier's 'n groot hoor. Dis as jy sterk dinge soos 'n molly water. Dit lekker. Ek gaan sommer my net in kry. Ek kan nou nog nie sien wat is dit nie. Ek het geel gesien. Ja, daar sien ek hom nou. Jo, so mooi kaart. Nee, daar moet nog 'n bietjie lekker skop in hom vir sy feit wat hy al gegee het. Hallo jylle, koos krim gaan daar boor. Yes, ja, hy het weer die pitte gevat, maar het lyk nie my wit pitte sal weer weg. Goeie nie, daar hang hy. Sit om ons, kan ons in my nekkie doen. My kop. Ek luister, hy eet met die stok op die kop. Ja, hy is weer mooi gesien, he. Ek sien hierdie een van my tok nou weer gaan drop. Hierdie, ek is baie impressed. Ja, is een baie mooie vis hierdie hoor. Hierdie diamond blue stokkie van my achter die tolletjie. En dis hoekom ek vir jou so sê, as hy hardloop, skitter die hoek en dan kom jou vis boom. Dan gaan we op voor mij. Dan zit je, dan zit je. Vrij. Ja, nu haal hij ook omgaan. Yes, ja, nee, hij is solid daar. Op die dik pik. Op die dik klip. Weer hij ook om bloek om pitte. Dat hij fake, wit fake muis opgesit. Ek die rooie afhaal. Yes, kijk al manne. Daar denk solid in die dik klippe gehaak. Ah, zo, kom eens krijgen hem uit. Daddy? Ja, mijn boesmetje. Hij is uit van wit sokken. Oké. Jo, jij is er niet uitgekomen die hoek nu, hè. Pijerlijke dag. Ja. Maar hij is baie mooi geel, goud. Ja.
op die camera hoor. Maar kijk, hij goud geel op die ster. Daar is hy. Was hy julle, vir julle so wys. Als mijn riek wat ik gebruik het, is net met extra 3 pitte aan en dan vat hy. Die ook een beetje naad kry. Skat hom so tussen die range van 6,5 na 7 toe. Tussen daar so. Check in die 4 tank. What a beauty. What a beauty. Weer baie prachtig rivierkarp. Hierdie ene het gevat op hy wit pop-up mili, hy fake muis met 3 hoekom bloekom pitte weer. Skielingse ster. What a beauty. Ons weeg hom gauw, kan hom gauw in die hy weegskal. Okay, maar soos ek sê, tussen 6 tot 7. Maar ja, what a beauty. Kom ons kry een paar. Nadai, kom eens weeg om gauw, kijk ons wat weeg. Kaal is op 0. Vijf punt zeven kilo's. Amper 6 kilo's aans. What a beauty. Ons krijgen nog echt, ons krijgen een fotoekie of zo. Dan release ons hier ook hier terug. Dan gaan wij vandaan kom. Shit, Barry, hard nog een beetje water. Asseblief. Okay. Net wacht voor die water aan. Ons gaan foto nie. Hazaas. Amper 6 kilo's. Hoe sit hier elke goud terug? Loop sal. Thanks buddy. Ja, hy is reg om te gaan. Daar is hy, net bykie moeg, baie hard gefight. Daar gaat hy. Here we go. Daar is hy boekies, stuwe lyne. Kom ons vang nog ene. Vat hom papie, vat hom! Hy is nou onder een klip en ek reel om die uit. Ok, ouwens, kom ons maak vast. Toor hy gaan vat op. Ah, is hy af. Dat is hy ouwens. Hierdie ding het weggetrek, een keer reis jou, een tuiner. Hier gaat hy. So, kom ons kry hem nader en kyk ons wat hy is. Hier gaat hy, check hom. Check hom. Gaat hy. Kom ons kry hem gauw uit, dan kyk ons wat het is. Hij
Wat ik aan het doen? Lekker. Ja. Ah, nice, uit. Kom toe hier in, onkel. Een beetje langer. Met meer een beetje druk op die lenen. Grammofoon. Yes, ja, ik ben er zo maar. Als jullie. Jullie vis voel weer lekker zwaar. Mama, oma. Mijn boks is erg bij haar. Ik wil een rifantje van mij helemaal. Ik denk dat is weer een van die 5-6 kilogram kaart. Want ik kan haar erg vol op zijn back bouwen, hij is bij haar. Dat ben ons van ooit zo raf, joh. Twee stokje tegen vang. Ah. Opbrand, opbrand. Hallo? Ja. Jo, zo'n mooi kaart. Mooi, mooi kaart. Waar? Bijna. Ja, ik zal nou. Wat staat erop? Jo, jo. Hij is vast. Ja, zes jij hier. Ach, dat was het. Ze karpie. Nee, mama. Het is wel een mooie kaart. Bare mooi. Allee. Jo, dat is een mooie kaart. Hier kan jullie achter zijn. Ik heb nu uitgekregen. Dat is ook een. Ach, zo'n. Ja. Ja, sa wat is zo? Dit dik is hierdie lappe. Ha, dan kan hy so boilie, makkelijk, ha, wat ja. Ja. Makkelijk sluk. Kijk. Kom eens maak so. Ja, hier is alles spoon. Daar's die ouwens, nog een mooie karp gekry, soos julle op daai video gaan sien van hy ran. Yes, ek wens jou, jy weet net nooit wanneer kom al groot vis verby en dan hardloop en hier is my die ding ouwens, hy trek weg. Zzzz, my hardloop. Kom een bykie nader en wees ek julle wat hierdie kursje en hoe ek hierdie ding gehak. Check het hierdie tire lippe van hom. Wat jy haar hy curve hoekie hom gehak in hy dik lip. Hy is hy nie afkom daar nie. Drie hoekom bloekom pitte en dan hy een wit pikkie. Haak hy vir hom in die lip manne, in die lip. Kom ek hem gaan uit. En as vir julle mooi wys hoe lyk hierdie kaart. Een bietjie nat gooi. Hou maar altyd jou mat nat, gooi maar altyd jou vis nat. Maak maar altyd seker hy. Hier sal jy sien hy is bietjie seer, maar ek dink is maar spawn en goed. Na die spawn aan hierdie kant sien jy sal jy sien julle ook. Het hy redelik seer gekry. Maar soos ek sê, is maar spawn en goed. Wat dit veroorzaak. Omdraai. Daar hardloop een ander stok ook julle. Daar by Reinhard. Hardloop een ander stok met die tiger nat. Ja. Kom maar, ek wys net gou eers vir julle hierso. Met my hoed. Daar sit hy. Daar sit hy julle. Double up. Ons gaan gaan kyk of ons twee visse in die video kan kry. Yes, check net hierdie kar. Kyk net hierdie bus. Rivier tank. Sit hy, buddy. Ja, maar. Ek sal hom nou uitsoort. Ouwens, kyk net hierdie gekkie daar. Wat een rivier tank. Wat een rivier tank. Ek is hierdie rivier bless my hierdie naweek.
Rarig, rarig, baie. Heel, baie mooi vis. Ons gaan hom gauw weer, gaan kyk of ons daar in ene kan kry. En dan gaan ons vir julle maybe twee visse wys. So, kom ek kry hom gaan die wysling, laat ek hom net nat bly, al laat bly. Dan gaan ons nou foto's neem en dan vir julle die gewig wys. Daar's hy. Hallo, ons het karp wat ek nou gevang het, ek het die ander een verloor, hy gaan vaszit. So ons het hom verloor, maar daar is hy, skaal is gezero. Kom ons kyk wat slaan hy visie. 6.7. So mooi vis, baie mooi vis. Hou jy sien, so vat gou 'n paar foto's dan release ons hom. Daar is hy. Daar's ons, kom ons release hierdie ouetjie, vang ons nog so een. Sien die harde werk wat ons moet doen. Daar is hy. Net om bykie haas hoog, weer, laat jy hom weer. Is dit diep hier? Azai. Azai manne. Ja, ek sê bykie uit asem uit. Kom ons kry die lijn terug, vang ons nog so vetie. Hallo. Dag hy. Jy moet stap. Jo, boys, hoor daar. Hoor net daar. Hoor net daar. Music to my ears. Op die maggots. Op die maggots. Well done. Die pink fake maggots. Nog nooit in my lewe gebruik nie. Dis al wat daar was. Op die pink fake maggots. Hoor het die paar gaan. Op die pink fake maggots. Op die pink fake maggots julle. Jo, ek gaan daai kant toe. Hey, jy het jou babberlijn. Ha? Jy het jou nie babberlijn. Is hy? Jy het jou nie babberlijn. Trak. Sorry. Dat is al babber. Oeps, sorry. Jy het babberlijn, jy het babberlijn. Ek sal hier so skep en dan pak. Ja. Jo. Heel mooi karp. Of is my maggots? Of is my maggots? Ah, is okay. Sraag. Is die barberlijn nog om? Hou vast. Kom, pas, dan gaan we uit zo. Okay. Kontrol net die stok so bykie, Reinhard, kontrol net die barberstok so bykie. Die een wat die kant is, kontrol hom net soppa.
Is hij recht bedoeld? Kom, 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 waar is hij? Weet je hem? The fuck? Sorry? Om het gewoon als niet meer. Wees eens op, hem af te komen nie. Ja. Wees eens op, als je hem af te vallen nie. Dan zou je eens zeggen, Maggis is eens op, als je hem af te vallen nie. Maar tijdelijk is hij afgeval. Het is de eerste keer dat ik mijn Maggis gebruik en ik wil niet veel jok nie. 8 jaar. Wat heet? 7 jaar of zo, wat ik het gekoop heb bij Rode Koppies. Bonanza. Nou zal ik maar net die pink ding gebruiken als een pit. Ik ga dat afbeta. Ik zal dat net uit edit. Ik ga dat wijs hier zo, kijk hoe dat je daarin gaat. Bring een beetje water al, Reinhard. Alsjeblieft. Ja, zei machine. Nog maar, kies op. Wat is het? Yes. Oh, shit. Maar ik gooi jou met water. Hij is ook hij is waterproof. Ik wil hem net zo omkijken van net. Hij merkt het, is echt weer uitgeslikken. Ja, gooi eens een beetje water in zijn mond. Oké. Check al jullie water, hij is curveshank ook geslik. Het om lekker diep geslik. Zo, kom eens al gaan ookie uit. En dan wijs ik even jullie hoe lijk je ookie. Ah, sy. So, dit is my ookie. Zit ik gebruik het. Met die kikkertje op, tang, lood, wel opgedraaid, maar met een beetje white te gee. So ja, ons gaan net zo'n so klein stukje na. Ah, yesie. Hij is nog vol leven. Oh, ek wil staan met bijna ook lam. Elke keer sien nader kom op die grond hou. Weer een baie mooie rivierkarp julle. Heel geel is hy stert. Hy is eindelijk so goud. Baie baie mooi vis. So hierdie rivier tanks is hulle vat ouwens, soos julle gehoor het op haai katrol. Hierdie ding het gevat en geloop. Nie hy het uitgeloop. Hierdie ding het rivier gegaan en hy het net anhou loop. So lekker bekken om daar. Kom ons kry hom net lank buite hierdie water en gaan gou 'n paar fotootjies neem en dan kry ons hierdie beauty. Hallo ouens. Ek het so pas weer 'n rand gekry. Jo. Dan kom ons onder hierdie stokke vat. Sê, ons gaan onder toe. Jo, hardloop hierdie ding nou. Hier is weer een dik vis, Tomma. Ek sê jou. En hier is op hy. Hy. Daar gaat er jou paas in ook. Double up boys, double up. Double up. Nee, nou pak hulle by. Dat weet jy so achter na hem. Dat jy. Dat ek nie so. Waar is jy nou? Nou, daar is die paas op die kant. Ek weet nie. Ja, hulle gaan nou begin loop. Ja, dit is 'n karp hoor, want ek kan hom voel hy shake. Ja, maar wil hy lyn nie. Ja, gaan maar kyk, ek kan nie. Ja, oom is al oor hierdie lyn. Nee, ek sien nie toe. Ja, pas oor dit. Is
Sorry, Toma. Nee, nee, is raar. Toch niet. Je hebt echt een probleem mee. Huh? Echt een probleem mee. Oké. Okay. Je laat tussen ons moer nog bij elkaar. Nou. Sorry, ik moet het zeggen. Ik denk dat ik zal oor jou passen. Ja, daar is mijn pa nou daar. Oké, okay, sharp, jou passen. Jou passen het. Het jou een ander lijn gehaak, hierdie linker kan stenen. Ja, hij pa maar daar. Nee, nee, onder hom deur. Nee, nee, ja. Ja, want hij steen hom, onder hom, boor hom, hy moet boor hom gaan. Hij moet afkom hier. Daar weg. Oké. Okay. Jou nou is hier zo, nee. Ja. Jo. Ja, is een mooie kar, boy. Yeah, how's I? So double. Hy het my ander lyn gehaak hierdie ding. My ander lyn, sien jy daar? Ja, yes, kan bang, bobber lyn, ja, yes, bobber lyn. Jy mag gryp jy gou hierdie daai ding. Okay, ek het hierso. Sy so, ouens double up angle is aan met ene. Oep, sorry. Angle is aan met ene. Kom ons skep gou hierdie en dan sal ons hierdie uit so. Ek kan ons double up foto vat my ankel. Ek weet nie of jy daar kan sien nie. Reinhard gaat om nou skep. Jo. Hey, op wat is hy gevang my ankel? Gumtree. Gumtree put alweer. Ja, is een mooi karpie my oom. Hy pakeg erger na groote. Ja, saai. Ja, oh, sy, ons gaan gauw alles opkry ons en dan sien ons julle bo. Mama, die sikjes nie meer raak nie. Slinne. Ja. Asai manne, check jy uit hierdie riviertanke. Double run gekry, my net eerste weggetrek. En soos ek en Reinhard afloop in die trappe toe, toe hardloop die ankels in. Ankel, wat het oom ons gekry? Gumtree. Gumtree put, gee, glad hier, niks op die bol nie. Niks op die bol nie, skoon. Niks op die bol nie, as ons goed op die bol sit, kom die muddies dik in. Muddies wil nie uitlos nie. So, sodra ons ophou die goed, die dipse goed op die bol sit, begin hierdie oukies optel. Hierdie een het weer op paai, daai Ronnie Riek van my gehardloop gevele so wys. Hier ook net so neersit. Op paai, Riek weer gehardloop, 12 mil wafters. Een is een wafter, een is een bottom bite, so het net een critical balance uit om uit kry. Maar hier ding ook, eerst het weer stoomtrein weggetrek, maar double up my ankel, well done. Well done. Kom, sit hulle terug, kry paar foto's, dan vang ons nog sukkes, daar is hy. Hallo julle, Reinhard se stok het weggehardloop, haar ding het getrek soos een 15 spoed raad, met die kriek, met die pink pop-up. Kom ons kyk wat het hy gekry. Kom ons kyk wat het hy gekry. Jees, maar Harding, ek wens julle kon Harding gehoor het. Harding het geloop soos stroop. Jy gaan oor my, jy gaan oor hierdie lyn moet kom, buddy. Ek weet nie wat ek oor moet kom. Ja, hierso. Okay. Hierso. Lang. Nee, ja, hierso. En dan hou jy sy punt onder water toe, ja, ja, hou hom so. Hier kon jy groot wat jy voor gewag het. Sien ek jy gesê, gaan jy op die plek drop, buddy. Check jy toe by gaan stok van hom, jylle. Check jy toe by gaan stok van hom. Hy kreeg het mooi. Nou, blijf hom net trek, gee hom vos, omdat jy dik klein daar. Maak hom net so klein bykie. Ja, so klein bykie. Dat is wat ek denk. Nee, die ding is al oor al die ander lyne. Jy kyk wat trekke al hou. Tramfos. Ja, tramfos. Eider is een groot baber of een groot karp. Ek gaan net blij die kant toe gaan, hè. Draai hom net, as jy hom gedraai het. Ja, daar draai. Hou hom, oh, daar kan hy bottel. Hier kom hy. Blij hem vos, Reinhard, blij hem vos, hier kom hy. Ah, sy. Nog. Hou hem. Ah, sy pella. Hoe voel die backbone? Nee, hy
Okay, hou vas, hou vas. Okay, maak hem klein bietjie los. Ja, dis 'n baie mooi karp. Bring hom weer deur. Oor, bring hom oor. Daar is hy. Daar is hy. Daar is hy. Joch, jy is 'n baie mooi karp. Soos julle daar gaan kan sien. Op daai kriek, buddy. Op daai kriek, hè? Volgende keer weet ons, né? Ja, nee. Ons sal kriek gooi, papa. Daai kriek is nog bietjie daar. Op daai kriek met die pink pop-up. Op daai spot van my. Ek het gedog hy was in. Hy 10 voet buig, hè? Ja, nee. Jes, maar hoor, hy staar vir my fucking stewig, hoor. As hy so wegtrek, ek voel hom. Ah, sy! Ja, sy, Pella! Jes, man. Jee, bo, boys. Dit is sy kriek uit. Dit is sy kriek uit. Ons sal hom maar pink pop-up teruggooi, hou. Ja, sal hom maar pink pop-up teruggooi. Oké, ons, ons gaan hom gauw oprol, en krans jylle daai kant. Shop, shop. Asa jylle, hier is die karp wat Reinhard nou net gevang het. Wat a beauty. Wat a beauty. Wat a beauty. Yes, hierdie tanks van hierdie rivier is wel. Check dit hierdie. Check dit daai. Kijk hier die fin. Kijk net die paddle tail. Yes. Ja, ja. Wat? Check al. Dis mooi. Kijk net al. Sommere te sien. Nee, wat a vis, tjomma. Op die pink pop-up met die kriek. Ek sal vir julle nou die foto wys. Van die pink, van die kriek jy. Ja, pink sweet pop-up met die kriek. Dis die eerste keer in my leven wat ek so iets rig. Ek het dit nog nooit in my leven gedoen nie. Reinhard het gesê, kom ons try dit. En hy het gesê, let's give it a go. Ons het die eerste keer dit gedoen, ons het daaraan gekry. Maar ons het hom gemis. Hy het hom seker net nie mooi gehaak nie. Yes. Maar, buddy, hoe was die fight? Nee, kyk, hy het hom lekker gevat, maar toe hy eers rechts begin gaan. Nou kyk, ons het groot structuur hier in die rechterkant, waar ons heel tyd vasthak. Toe hy rechts aan, toe sê jy net, hou hom, te force hom so klein bykie, lekker lijn op gehad. Maar hy het beklui, ek moet sê, hierdie sterkte maak een groot verskil in die rivier, ouwens. Wel dan, buddy, wel dan. Kom ons weer om gauw, kyk wat sies, gewig op hom, kry paar foto's, en dan release is hom weer terug, waar hy vandaan kom. Yes. Lekker, boys, al vat hy.
Als je jullie, ons is nou niet meer bij de rivier, ons is nu bij de huis. Ons is hier bij Joom's huis, Reinhard's pa. Ons wou die intro daar gemaakt het, die finish van die video. Maar die storm het ons gevang, jullie. Ons het, hoe lang, wanneer het ons opgevang? Kwart oor 8, kwart oor 9, 10. Ja, Trent, nee, 11 uur. 11 uur kans is net klaar, ek, manne, dit raak, dit het pik, pik zwart geraak. Het lijkt of het nageraak. Waar denk ik, die boom het begin waai, ons, ek lieg vir julle nie, ons het net goed ingedruk, gepak en geskiet. Amper die babers vergeet, toe kon ons dit nie uitkry nie, so ek het paar babers huis toe gebring vir die diepvries. Maar ja, ons wil die intro gedoen het daar vir julle, maar ongelukkig kon ons nie die storm met ons opvang, maar ons sien hy is op pad hierdie kant toe. Ons hoort so. Maar ek het die naweek baie lekker geniet, ouwens, ons het die vis regtig baie gevang. Ek moet sê, die rivier het my baie netjes behandel. Dus ons het wat, oor die 50, 60 vis seker gevang. Ja, ons trend soveel, maar vir my nie so goed, want ek moes die hele tijd. Ja, arme Reinhard het die hele tijd gehaak. Maak die saak waar die ja, ou gooi nie, ek lieg vir julle nie. Hy gooi daar, hy gooi daar. Nader gooi vir hom op my kant, kan as hy die ding optel, haak hy. So, die rivier was bietjie kwaai, ja, hy was bietjie kwaai vir met Reinhard. Ja. Maar, oom het baie mooi gevang. Ek het mooi gevang, het bietjie lang gewacht, maar mooie resultate gekry, soos julle gesien het in die video. Met ankel het hulle geniet. Baie dank vir jou ook dat die sangval gaan het en wat jy daar was vir ons ook. Ja, nee, en ek sê dankie vir hulle weer eens, want as hulle maar nie genooi het nie, kon ek hier die video vir julle gewys het nie. Yes. So, dan hulle het alleen gaan vang en niemand het geweer af van nie. Ja. Maar ook om te sê, ons het een competitie tussen ons drie gehad met die swaarste kaart. Wel, hoe sien hierso het hem gevang voor? Ja. 7.2? Nee, 7.3. 7.3. 7.3 is net bietjie net swaarder as Oomsen gewees. Dan is die topie van die 7.2. En nou, ek het vandag die enigste kaart gevang, 6 kilo. Is dit 7.3? Ek weet nie, maar ek weet ek het een dik, my heel eerste karp was een dik karp gewees, soos julle gesien het in die video. Het is een dik karp gewees, maar maak die saak nie, so allemaal het gefisht, niemand het geblend nie. Ja, dit was lekker. Rijn is een vrou achter die camera, wil vis vang, en dan wil sy nie vast vang, want sy is bang sy vang een grote, en dan moet hy sy naad raak. So, maar sy het ook een of twee visjes gevang, en die pb's gebrek nie, maar sy het daarom een paar gevang, die lighties kon, dit ook bietjie geniet om te vang. So gelijk het dat hulle bietjie meer gevang het, maar die lijne, die spasie en die riviere het gaan optel. So alles was te moeilik. Maar soos ek sê, dit was baie lekker. Ek het dit rarig geniet. Ons gaan weer vir julle so maak, weer vir julle sulke video maak. Ja ouwens, dankie dat julle subscribe na die channel toe, EA Blitz Angling. Soos ek sê, volgende einde van die maand gaan julle die laaste surprise sien wat na die channel toe kom. En dan gaan ons vir julle weer so maak. Subscribe, like, gooi die comments uit. Ja, asseblief, gooi die comments daar binne. Sê vir ons as julle die video geniet het. Sê vir ons wat julle wil volgende sien. Maybe as julle wil hê ons moet op 'n ander. Ons gaan definitief op 'n ander plek hengel in die val. Ons sal weer so terugkeer. Reinhard het 'n plekkie gekry, maar ons sal julle laat weet sodra ons gaan. Ons kan dit nie voor die tyd spoel nie. Ja, nee, ons kan nie. Ja, plek is mooi, toch? Ja. Plek is mooi. So ja, maar ja, ons is veilig by die huis. Ek gaan na huis toe, nou gaan Reinhard huis toe. So ja, dankie julle dat julle saam met ons op die channel gecheck het. En ja, dankie dat julle part is van EA Blitz Angling familie. Asseblief ouens, laat ons groei. Laat ons groei, dat ons op 400, 500. En dan een van die daar sit ons op 1000 subscribers. En dan is dit net voor, stuwe lyne, vang my vetjies. En ek moet sê, van die Slammer series goed het gewerk. Die duivelsdrank wat ek gaan koop het, het mooi deurgekom. Hy is toch is amper van die pen af. Ek vergeet om hy drank los te haal. Haring op haar, Reinhard hardloop koop om haring rol af. Sam is sol af, hoor die kas maak maar. Hy het mooi geloop. As hy ons, tot die volgende keer. Geniet om, stuwe lyne daar buiten. En vang hy vetties. As hy.